Hierdie program word geborg deur DigiCards. Nou ja, julle gaan nou vra, hoekom sit ek nou vandag hier voor die kamera? Baie welkom terug by Hart en Siel in die Tuinroete saam met Althea Oelofse. Ek sit hier so in haar studio Baie deurmekaar een. En toe sy vir my sê, "Ooh, maar die studio is baie deurmekaar." Toe sê ek van, "Man, weet jy wat? Ek wil hê dit moet net so bly, want ek wil julle 'n bietjie wys wat Althea doen behind the scenes. Wat is haar, sal mense sê, dis jou day job?" Wel, dit is my loopbaan. Ja, is jou Dis my loopbaan, eintlik maar my loop. Dis my maar eintlike loopbaan. Ja, maar ek dink jy jok, want dis letterlik jou passie. Baie, baie. Ja. Baie. Dit is jou definitief. passie. Ek probeer wegkom van dit af, maar dit wil my nie los. Nee. So kom ek vertel vir julle hoe dit met my gebeur het. So ek het aangekom hier in George en my hartsbegeerte was gewees om 'n puppet reeks te doen, op te neem. Ek onthou, ek onthou. En ek sê toe nou vir haar, man, jy kan nie onthou ek jou daai tyd vertel van die avonture van Bubble Becky en al daai goeters, ja. Yes. Ons was so opgewonde. So ek het iemand anders gekry wat gesê het hulle is bereid om vir my puppets te maak. Maar toe sien ek hoe hulle dit maak en dit was net soos in, nee, as ek iets doen, dan wil ek graag hê dit moet reg wees. Daar's hy. En toe kom ek verwys iemand my na hierdie vrou in die dorp, Althea, by wie ek 'n draai moet gaan maak. En dit is nou al seker maklik 12 jaar terug. Ja. Ja. Ja, is baie jare En al so. min wetende wat ek myself toe nou in begewe het. Want Althea is haar begin met puppets, Eers puppets. eers puppets Dis reg. en wat toe nou oorgegaan het na mascots toe, het begin by die SAUK. Dis reg. Dis Wat het jy gedoen net voor dit? Was jy op skool net voor Ek was dit? op college. Ek het interieur geswat en dan een van my vakke op interieur design. Hulle het gedink ek is 'n terrible kunstenaar. Toe sê hulle, asseblief nie grafies nie. Gaan jy maar liewer oor argitektuur se wêreld toe, want my pa is argitek. En ek het meer respek ook gehad vir die tekenbord en ek is mal oor klein fyn puntjies en goedjies teken. Toe sê hulle vir my nee, hulle dink ek moet liewer interieur design gaan doen. En een van jou vakke in interieur design is modelbou. Nou modelbou is as jy 'n argitek kom na jou toe, dan sê hy, ek soek 'n gebou, maar ons kan hom nie bou nie, ons wil net eers gaan geld haal. Dan moet iemand daai klein gebouetjie bou. Onthou daai En modelle. dis modelbou. So dis wat 'n modelbouer is, maar jy leer, ek moes 'n klein stoelietjie bou, net so groot uit vier houtjies. En ek kan nie vir jou sê hoe ek dit geniet nie. I couldn't believe how long it's taken me to find something that gives me so much joy. Toe ek opeindig klaar geswat het, toe kon ek interieur gaan doen ek. Maar dis 'n wille wêreld. Dis 'n baie wille wêreld daai. So hoe het jy by SAUK uit? My pa, tekenaar, het 'n werk gekry by die SAUK, maar by die ou toring. En hy het gehelp om al die torings wat in Suid-Afrika opgeset is, se planne op te trek en dan moet hy nou gaan kyk dat die goed gebou was, want onthou, dis nou early days SAUK. En hulle toe nou, en toe het my pa daar gewerk. En toe sê my pa vir my, "Hoekom kom kyk jy nie of hier iets hier vir jou is nie?" En ek sal nooit vergeet nie. Ek sê toe, "Oké, okay, hulle wil my toe in design departement insit waar jy stage design doen, want interieur design Pretoria Technikon leer jy dit ook in jou eerste jaar." En dis ook weer 'n modelletjie hoe jy 'n cinema sal design of so. So dis baie interessante goed. Toe dink ek, okay, ek sal dan nou maar stage design doen. En ek het so in die gang afgeloop gekom en daar was so 'n bord bo in die deur wat sê modelbou. En ek dink, okay, kom ons kyk wat sien. Nou word ek deurgevat na al die departemente toe. En ek kom so by die deur in en die twee ouens wat so op die rak sit is Karel en Sarah. En dis nou vir die van julle wat dit nou nie kan onthou nie. Dis nou Karel Kraai En Sarel Seemonster van Willie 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 Wally. Yes. En nou verstaan julle hoekom ek het geniet om saam met hierdie dame te werk, want sy is nie net 'n mooi gesig voor die kamera nie. Dankie. Nee. Nee. Sy het 'n geskiedenis aan haar wat regtig amazing is. Maar dit was 'n fantastiese karier. Ek moet daarom sê. Ek Dit kan was dink. fun and games. Jy hou nie op lag nie. Dis serieus. Maar daar's daarom baie joy because you're working for kids. Natuurlik. Maar dit het nie net by Sarel en Karel geëindig nie. Toe is dit sommer Liewe Heksie Wel, en Blondie. Liewe Heksie was alreeds aan die gang toe ek haar ingeloop het, maar ek het gehelp bou aan die reeks soos hulle gekom het. Werner Vels was ons stem van Heksie self. Nee, sy was nie. Sy was Benny. Benny. Benny Boekwurm. O, Ja, en sy het Liewe Heksie geskryf. Werner Vels was die skrywer. En daar was Willie Wali, ons het Mina Moo. Moenie van Knersus vergeet En nie. Knersus en Asker. Knersus Ek het en Asker, Asker gemanipuleer, maar hulle was nooit vervaardig in Suid-Afrika nie. Dit was 'n Britse ding, maar al die groot mense. As jy praat puppetry en jy sê onthou jy vir Knersus, dan sien jy groot mans begin sommer so agter hulle hande lag. Everybody remembers Knersus, want dit was baie cute. Vanaand eet ons haasbreed. Ja, sy haasbreed, ja, dan hoor jy Asker. Nou, hoe het jy toe nou opgeëindig met mascots? Dit was 'n bietjie van 'n sad story, want die SAIK het mos oorhandig 1994 en toe het alles wat Afrikaans en wat SAIK, alles is toegemaak. Toe gooi hulle al daai puppets en al die stelle sommer so in 'n gat agter in die. Ja, toe het 'n klomp vriende van ons van Pretoria, hulle het uitgery gekom met karre en goed en ons het alles opgelaai en dit is nog vandag gepreserveer by een van my baie goeie vriende in Kaapstad. Al ou Liewe Heksietjies en al die ou goedjies lê iewers nog in bokste en ons soek nog 'n plek dat ons hulle miskien weer vir die mense kan wys. Maar daar was een keer ook weer 'n exhibit in Kaapstad deur Hans sê hulle wat gewys het, dis soos sy gelyk het. En ons wil dit lewendig hou. So ons wil dit graag maar nog vir die publiek wys. So Daai is een of ander geskiedenis dag. van ons Afrikanerdom. En as gevolg van die feit dat ons nie meer, toe sit ek sonder werk. Toe het ek oorgegaan, ek is gevra om 'n rockman vir een van SAIK se goed nog te doen en dis waar ek toe nou begin besef, weet jy, dit bly 'n puppet, jy sit nou maar net 'n hele mens binne in. En dit het toe stadig en daar's niemand in Suid-Afrika regtig behalwe Cora Kostuums wat mascots gemaak het daai jare nie. En dis baie scary, want nou ewe skielik is dit 'n hengse ding wat jy moet bou. En toe het ek begin stadig maar seker in my heel eerste kontrak was Sasco Sam. So rondloop broodmannetjie. En ek het Ek het opgeëindig toe ek opgehou om hom te maak, het ek omtrent 120 van hulle gemaak. Liefou. Ultimately. Na omtrent so Jemel. 3, 4 jaar is dit omtrent hoeveel ek van hulle gemaak het. En ja, dit is toe nou maar waar mascots begin afneem het, waar ek net besef het, wow, Hier gaan why not? So sy is verantwoordelik vir bekende mascots wat julle sal herken, soos die springbokkie. Ons springbokmannetjie, ek het hom Het jy die blou billetjie gedoen? Die blou billetjie was een van my eerstes wat se En dan bemarking die mascots Sharkie? in Suid-Afrika. Die Sharkie? Shark het baie laat begin. Hulle het insist dat ek moet iets kopieer wat ek nie gedink het is 'n baie mooi ding nie. Toe het hulle baie later na my toe gekom. Soos wat julle kan sien, is baie van die mascots wat by julle baie bekend is het En skole. En skole. Baie Het by haar skole. deur gehardloop en goed. Nou wat ek graag wil doen, is ek gaan nou agter die kamera weer verdwyn en dan wil ek net 'n bietjie hier in haar baie netjiese studio net vir julle 'n bietjie wys die fantastiese proses, en dit is hoekom sy is vir my kunstenaar deur en deur en deur, al is dit 'n besigheid. Maar sy's kunstenaar. Ek doen dit nou alleen ook, wat dit baie anders maak. As jy 'n besigheid het, dis is 'n besigheid. Nou is dit 'n creation. Want jy En sit sy nou jou geniet eie dit. liefde in jou eie hande daaraan. Dis 'n groot verskil. So, kom ek wys gou-gou vir julle, laat sy vertel wat sy doen. Okay, Althea, weet jy wat? Ek wil hê jy moet eers vir my verduidelik hoe werk die koppe, want hier werk jy nou aan 'n pragtstuk. En ek moet vir jou eerlikwaar sê, as ek net kyk na die kwaliteit werk wat jy in dit insit, dit is ongelooflik. Jacques, jy weet, ek dink baie mense praat oor die detail van my werk en ek dink dit kom baie van puppetry agtergrond af, want as jy nou dink, Liewe Heksietjie was so groot. Nou kom 'n kamera en zoom in op daai gesiggie. As jy gombolle het en goed wat om die oogietjies uitkom, dit is net so groot op jou TV-skerm. So ons is geleer by die SAIK en ek dink dit is waaroor ek baie dankbaar was, is daai meticulous Disney style tipe van werk waar jy Die hoë seker maak kwaliteit. jy vat nie kort pad nie, want as jy hom sien op die televisie, is jy so skaam jy vrek. Ja, ja, So hierdie ouetjie, dis nou maar, oeg, ek sou sê ek het seker al maklik 7 800 van die goed gebou. Okay, hoe begin dit? Nou, die eerste ding wat ons doen is, ek wil gou vir jou daai grafies net wys, ja? Okay, Ek gaan probeer om gou te wees. Kom ons vat Dis ons nou die seentjie wat my kliënt vir my gestuur het, maar hy's nou sommer AI generated en hy's bietjie te maar. 'n Mascot het altyd 'n groot kop, so jy wil altyd hê dat sy lyfie moet by die size bly. Nou hier agter jou sal jy sien, hier is toe nou die master. Maar wat ek gedoen het, jy vat daai prentjie, dan sit jy hom op 'n, hier kan jy hom nou sien. Hier is hy sommer so deur die plastiek. Het ek hom nou uitgeteken in 'n profiel. Soos jy nou kan sien. Dis hoe hy nou moet lyk. Nou daai streepies daar sit ek nou so op die kant van hierdie groot blok van die goed. Nou die goed is dieselfde goed wat hulle onder in jou blombakke sit. Wanneer mamma se blomme rangskikkings gaan in 'n groen een. Nou hier kan julle sien is die slurpie se tekening. So ek teken daai profiel uit op 'n blok en dan begin ek hom kerf. So jy moet daai kop gaan haal wat nou binne in Dis nou eintlik waar die kunstenaar Dis waar die creativity vandaan kom. Want jy moet nie bang wees om te weet dat daai krulletjie is oukei. Jy mag al daai wegvat nie. Want nou vat jy baie weg hier, nou is jy so bang as jy daai kant kom as jy gone. Want as hy gone is, is hy gone. Jy kan hom nie terugsit nie. Okay, en dan ek sien hy blink. Wat is bo op hom? Onthou, hy lyk nou so wat vreeslik morsig is, so jy kan hom nie so los nie. Hy's te sag. Nou het ons 'n ding wat ons koop wat ons 'n hardener noem en jy sit hom aan die buitekant. Jy verf hom toe daarmee en dan hierdie pink goed wat hier sit, is sommer ou fiberglass release. Dis 'n water-based release, dan verf jy die hele ding toe en dan sit jy fiberglass om, jy sny hom oop, daar's die snylyne, alles pop af, jy sit hom aan mekaar en daar's jou geraamte. En dan gaan hy nou van hierdie oulike gesiggie. Maar hierdie een hou ons nou ook. Want die kliënt kan nou altyd weer bestel na die mannetjie toe. Nou hier is alles sommer, hier kan julle sien sy wendgaatjies. Ja, hy het ook sy wendgaatjies. Ja, maar die ou wat se kop binne in dit is, kry baie warm. Hulle kry vrek warm. Ek gaan sommer vir julle gou-gou so omdraai. Daar is sy helmet en dan het hy 'n rek hier agter wat as die neus is baie swaar. So as jy hom op jou kop het, sal ek hom op my kop sit vir julle. Man, kyk. Jy kan nie wag nie, Jacques, ek weet. Pay money to see that. Kom hier op met die brille. Nee, die brille moet net eers inkom. Daar is hy. My liewe hemel, Althea. Wag, nou hierdie moet nou afkom. 'n Olifant en ek bedoel nie van jou gewig nie. Daar sê nee, ag, is ook maar alright. Nee. Kyk jy dit? Ja, so hy moet lig wees en jy wil hê die ou moet kan sy nek gebruik en so daar's baie baie en dan hier is al die wendgate. Hier kan julle sien, want hier is waar my asemhaling sit. So ek moet kan asem kry. Baie ouens, soos ons land se springbokkie, hulle sit nou maar fans in die vents. Maar dis batterye en allerlei goed en 'n mens voel partykeer dit sit net nog gewig aan, want sy oortjies, hier is ek nou besig met sy oortjies. O, en hier is hom koene. En die koene. En nog koene en die tekkies, maar daar ek moet nou nog die tekkies bou. Sy skoene is in vir printing vandag. Hy kry 'n logo. O, en hier is hom se hoedjie en dan hier is hom se haartjies. Nou die haartjies is maar ook sommer net draad wat ek nou maar oortrek met 'n veurtjie en dit gaan ek nou plak nou dit vas. Sy oortjie kom nou aan, hier's 'n draadjie. Dan hang die oortjie Hang die nou daar. Ore, so alles En dan kom is mooi dit by hom mekaar. se haartjies en dan as ek hierdie gaan ek nou vasplak. En dan as hy nou klaar is, dan sit hy nou, hy kry nog sy plastiek bubbeltjies oor en dan airbrush ek hom. So hy kry nou nog low lighting, high lighting. Tongetjie is nog los, ek moet hom nog inplak. En so stadig maar So seker kom stadig alles maar by en dan mekaar. daar hang sy vetlyf, oom. Ek sal net vinnig vir julle wys. Bring daai lyf dat ons kan sien. Dis hom se Ja, want vetlyfie. jy doen nou wat ons noem muscle suits ook. Ons doen die rugby mascots is muscles. Hulle moet sterk en En dit fris bou jy. lyk. Hierdie Ek het een het nou so 'n nie bietjie een van 'n ou hier nie. lyfietjie. Yes. Hier is mos 'n olifant, oom, hy Dis moet 'n 'n bietjie olifant. fancy. Ja. En dit Ah, is nou maar en daar's hom fantasties. sy steertjie en dan dis die ringetjie wat ons nou daai rekkie wat uit die kop uitkom, kom aan die lyf vas. So as die ou afkyk, dan trek hy die kop weer terug. So dis maar alles goed wat ons moes ontwikkel. Want daar was niemand wat my geleer het om dit te doen nie, hoor. Let's just be clear. Hoe lank doen jy dit nou al? Ek is nou Tristan is gebore in 97, so dis amper 30. Ek is seker nou omtrent 35 jaar. En seker 40 jaar met puppets ingesluit. Ja, so nee, driedimensionele gesiggetjies is net absoluut. Daar's jy kan ook sien as ek my kind skilder, dan moet ek net altyd 'n gesig doen. I love faces. Maar ja, ag, is 'n awesome job. I love it. It's hard work, but it does what it has to do. Jy sal nog vir mense bou. Jy bou nog vir mense. Ja, nee, definitief. So as jy 'n baie hoë kwaliteit, perfekte, beautiful mascot wil hê, kontak vir Althea, want sy kan dit doen. Andersins volg haar op Hart en Siel van die Tuinroete. Daar sy. Nou ja toe. Dankie. Dankie dat jy Jacques. saam Het was gekuier. Absolute plesier Dankie en dat nou ek 'n weet bietjie hulle. jou spotlight kon gevang Ja, het hierdie keer. ah, dit is ons spotlight, broer. Nee. Nou ja toe. Gaan julle goed En tot 'n ons volgende sien julle volgende keer. Cheers. Cheers.